Dis tyd vir vanoggend se koerant en media bespreking. Ons verwelkom vir Gert van der Westhuizen van Netwerk 24. Goeiemôre Gert. Môre Elsa, hallo Jornay. Goeiemôre Gert. Ons wil net sê, dit is so lekker om te weet dat ons hier die enigstes is wat moet werk op die vakantiedag ja. En 'n braaidag nie. En 'n braaidag, ja. Ek weet nie of mense gaan tyd kry vir braai nie, want mense het nog ander werk ook om te doen. Inderdaad so, maar ek dink, ek wil graag begin met Netwerk 24. Mkize se vriendin besteek COVID geld op Gucci, Smeg en vakantie. Ja, dit is eintlik verstommend, die ek moet altyd mooi ding voor ek het uitspreek, Digital Vibes skandaal van 150 miljoen rand wat veronderstel was om gebruik te gewees het om mense te vertel van COVID en om die COVID die boodskap te versprei wat jy moet alles doen om het te vermy ensovoort ensovoort. Maar die Tahera Mater, die vriendin van Mkize wat ook een van die kredietkaarte gehad het, het 'n dag voordat die tweede vlaag hier begin het, 90.400 rand by 'n Gucci winkel in Sandton bestee. Terwyl die pandemie op sy ergste hier was in 'n stadium, het sy vir 2 maande in Turkye vakantie gehou. En dan is daar die allerhande smek stowe en allerhande goedertjies ook gekoop op die kredietkaart. Dit is nou wat Pieter Louis Meiberg op afgekom het van Daily Maverick, wat die ondersoek, hy is soos 'n bulhond, nee, hy laat nie los nie. En hy gaan nou aan en aan en aan, en dit is nie so goed wat hy ontdek het, maar dit is eintlik net verstommend, nee. Dit is net verskriklik om te dink, hier is mense in die land wat nie kos het om te eet nie, nee. En dan gebeur sulke goed, maar wat vir my verstommend is van mense wat na bewering korrupsie pleeg, is hierdie manier waarop hulle geld bestee op allerhande leksede en onnodighede en sulke tipe goed, nee. Jy weet, dis almal, jy wys daarom 'n middelvinger vir die mense in die land wat nie kos het om te eet nie, as jy vir 2 maande in Turkye na bewering gaan vakansie hou. Jy weet, en ek sien nou die spesiale ondersoek en hy probeer nou van hy geld terugkry. Ek weet nie hoeveel van dit moontlik gaan wees nie, maar dit sal baie gaaf wees as sulke goed kan gebeur en van daai geld kan teruggekry word en weer gekanaliseer word in die regte rigting, nee. Dis my 'n verskriklike vlak van gevoelloosheid en arrogantie en arrogantie ja, en, ja, en ja. wat uitgestel het, ek het berig gisterand gelees, dis regtig ontstellend, want maar wat vir my baie goed is en ook sleg is, hoopelik sien ons die oud-minister weer iewerster maar oor nag verdwyn. Jy weet, nie verantwoordelikheid vat, jy weet, wag net maar vir die ondersoek en alles, en ook sy seun is betrokke, sy seun se besighede volgens al daai berigte, maar dit is regtig iemand wat hy vertrou het. Jy weet, hy is gesig van COVID, ja, jy het veilig voel, as het nasie president, jy gevoel, maar hy is iemand met 'n bietjie karakter, en net absoluut weg, maar dit is verskriklik gevoelloos. Ja, jy weet, en mense wat ook nie verantwoordelikheid wil vat vir goed wat hulle gedoen het, jy weet, daar is geen verantwoordbaarheid. Ja. Jy weet, en dit is wat daai hele, dit is nie die enigste korrupsieskandaal rondom COVID nie, maar dit is wat dit so erg gemaak het, net daai gevoelloosheid, destyds van hier is mense besig om dood te gaan, in 'n pandemie, en dan word daai geld so gemors en verspil op leksede. Dink is die verskil ook om te weet jy werk vir iets. Die groot verskil is iemand regtig 'n besigheid opgebou het en is jou geld wat jy kry, jy jou 90.000 rand gaan blaas, maar dis hierdie gevoel van dis nie as ek dat daai vrou weet mos het nie gewerk daarvoor nie en daai krantjie, oei, is ou krantjie wat net ewe skielik my hierdie geleentheid gee om hierdie geld te blaas, jy weet. Dis daai gevoel ook. Dis 'n verskriklike arrogans. Maar ek wonder partykeer of as mense dit doen, dink hulle gaan nie gevang word nie, of weet hulle as hulle gevang word, hulle gaan nie gestraf word nie. Dis hoekom hulle dit doen, jy weet, en dit is jy weet, ergens sal ons houding hier in Suid-Afrika ook moet verander, nie, want baie mense is betrokke by die een of ander vorm van korrupsie. En dit raak deesdae deel van die lewe eintlik, en dit is so jammer. Ja, presies. Gert, onkunde deel van Britse besluit oor Suid-Afrika op rooilys. Ja, ek sien ons in die Britte is nou weer haks, omdat ons nou steeds op hulle rooilys is en ons nie soontoe kan gaan nie, maar dit terwyl hulle onlangs ander lande soos Egipte, Turkye en Pakistan van die rooilys verwyder het. Nou, die Britte is nog bekommerd oor die beta-variant blykbaar, wat baie lanklaas hier by ons gesien is, of nie baie lanklaas hier, maar ten minste 'n maand gelede, en hulle beweer nou, hulle is bang daarvoor, en dan word daar die delta-variant ook genoem, maar kenners sê die Britte het die kat maar aan die stert beet hiesel. Dit lyk my, dit raak ook nogal die toerismebedryf, veral in die Kaap, wat baie swaar steen op Britse toeriste, en ek weet, ons toeristebedryf oor die algemeen, steen nogal tamelijk swaar op Britse toeriste, en dit is baie jammer dat dit nou gebeur, want dit is een van die bedrywe waar die ergste geraak is deur die pandemie, en mense sal graag wil sien dat dit weer kan begin en voortgaan soos dit voortgegaan het in die ou dae. Beslis.
Goed, en dan die tragedie van die dogters se dood en die pa wat nou die ma vergewe. Ja, dis verskriklik nie daai storie in Nieu-Seeland. Mense wil eintlik nie daaroor praat nie, want dit is eintlik regtig waar baie ontstellend van die drie dogtertjies wat dood is en die ma wat in die hof verskyn het in verband met hulle dood. Nou daar was gister 'n nagwaak in Timaru, die dorp waar dit gebeur het, en die pa het 'n baie roerende brief laat voorlees, Dr. Graham Dickerson, wat hy geskryf het. Ek wil nie daai een stukkie aanhaal wat hy sê, asseblief bid ook vir my liewe Lauren, want ek glo eerlikwaar, sy is ook 'n slagoffer van die tragedie. Dit is eintlik 'n les vir baie van ons om nie net te veroordeel as jy iets hoor nie, maar ook eers 'n bietjie te dink aan almal wat by so iets betrokke is. Maar dit is verskriklik wat daar gebeur het. Dit is, ja, is regtig nie leuk. Ek dink as mense weer eens die kommentaar, almal het maar opinie. Ja. En vooral met so iets, ek weet, ons ken nou eintlik 'n paar mense wat die mense ken, wat ons nou, selfs by die werk of wat ook al, Pretoria is maar klein. Ja. Maar dis een van daai goed wat jou opinie, jy weet, ek dink alles verander as jy die mense geken het, of regtig weet waar die reg gaan. Want mense is vreeslik uitgesproke. Nou weet, dis gooi die stetels weg en dit en dat en maar ek dink dis wat goed soos hierdie moet jy regtig besef, jy het nie 'n idee regtig wat hier aangaan of wat was die omstandighede of en dis so absurd. En dan dink jy dadelik, is hier nou 'n man nou mal om dit te kan sê. Maar weet jy, dit was sy vrou en dit is sy vrou. Ja. Wil sy leef nog. Ja. Maar dis een van daai goed, die mense is vreeslik uitgesproke, ja, maar ek voel ook net, weet jy, dis net daar wat jy nie, jy weet nie regtig. Ja, staan 'n bietjie terug en gaan dink 'n bietjie daaroor, want mense weet in elk geval ook nie presies wat gebeur het, wat tot alles aanleiding gegee het nie. Weet, dis waar baie waar wat jy sê, Jornay, en dis baie maklik om te veroordeel. Boris wil hê mense moet groot word oor klimaat. Ja, ek het gehoor toe jy oor die nuus gelees het oor klimaatsverandering wat 'n groot bedreiging in die wêreld inhou, veral hier ons in die stede wat blykbaar meer geneig is om dood te gaan aan hitteuitputting en so, maar dit is 'n groot probleem en ek sien Boris Johnson het ook nog gesê die mensdom moet groot word daaroor en hy gebruik toe die Muppets karakter Kermit om sy boodskap tuis te bring. Nou Kermit het daarom nie seker die mekaar hare soos hy gehad nie, maar hy sê Kermit die para was verkeerd toe hy gesing het, dis nie maklik om groen te wees nie. Boris beweer, dis baie maklik om groen te wees. Weet ek verstaan en dis 'n baie groot probleem, klimaatsverandering, en ons het ook baie mense wat dit ontken, jy weet, net soos daar mense is wat die doeltreffendheid van die COVID-19 inenting ontken, daar steek jy nou weer jou kop in die bydes. Maar en ek wil net, jy weet, daar's baie lande, ontwikkelende lande wat sukkel om groen te bly, jy weet, en hulle moet gesteun word en hulle moet op die regte pad. Die groot lande moet hulle help om hulle op die regte groen pad te lei, jy weet, en dis 'n belangrike bydrae wat die ontwikkelde lande moet maak wat hulle nie altyd doen nie. Weer is maklik vir Brittanje om te sê kyk maar ons kan dit doen, maar India kan dit byvoorbeeld nie doen nie. Jy weet, en dan moet mense ook kyk na 'n land soos China wat hom in elk geval die steer aan hierdie protokolle nie. Jy weet, dit help veel ander groot lande steer hulle daaraan en China steer hom nie daaraan nie. Maar soos ons gesien het, dis besig om 'n geweldige probleem te word, veral in Amerika ook nou weer. Hulle kry dan geweldige storms en goed en ons het gesien in New York met die reën en dan die res van die wêreld het almal ook probleme met klimaatsverandering. Ons het gister bespreek met Boris wat toe erken het vir die eerste keer dat hy 6 kinders het. Ja. Dis nog al die detail nie, maar ek dink dis hoekom hy nou baie op die klimaat fokus, want die goedjies gaan seker rondvlieg in vakansie as hulle groot word. So hulle gaan 'n footprint los, maar dit laat my ook dink, daar's 'n interessante storie wat jy wêreld wat ek dink is een of ander organisasie, as jy nie kinders het nie, dan het jy so amper 'n paspoort van omdat jy baie minder energie footprint los as gevolg van jou gene wat nou nie aangaan en voortleef nie. Ek sê net 'n bietjie weer gaan opsoek. Wat baie interessant was, sê jy kan so 'n bietjie meer vlieg of jy kan so, jy weet, jy is asof jy 'n bietjie gebank het. Ja. Omdat jy nou nie 4 of soos hy 6 kinders het wat 'n invloed op die omgewing gaan hê nie. Ek het die laaste ruk nog al 'n paar rubrieke gelees van mense wat sê kyk, ek het nie kinders nie, so my voetspore is 'n bietjie kleiner. Wat my ook altyd verstom met hierdie goeters, as daar nou 'n beraad ergens in die wêreld gehou word, dan vlieg al wat 'n prins en 'n kom beswaarde oor die groen omgewing met hulle eie vliegtuie of hulle eie stralers soontoe, jy weet, dan is die voetspoor van daai gebeurtenis so groot. Jy weet, en dis baie keer wat 'n mens, jy weet, ek weet nie, jy practice what you preach, jy weet, as jy wil hê mense se voetspoor moet klein wees, moenie met jou eie vliegtuig soontoe vlieg nie. Vlieg maar soos ons gewone mense saam in 'n groot vliegtuig soontoe. Want is ook jou fascinerend, kyk, mense haal hom altyd uit oor sy hare. Ja. Maar dis doen blykbaar wondere, verstaan, dat as hy soen, dan kiel hy daai kuif jou so op die voorkoppie en jy dink nou weer baie verder as gebeur, dan maak Boris weer dit dalk iets wat 'n mens liewers nie wil weet nie. Ja, nee, ek dink ook nie. Al wat ek kan sê, voorkom kilie kuif. Maak die vrouens mal, blyk. Dalk dit dat hy 6 kinders het, joh. Dis die ding. Sien kuif se skuld. Ons voetspore hier by die groot ontbyt is egter piep klein.
Ja, maar ons gaan daar is ons werk tot op vrijdag. Ek het werk toe geloop ook uit depressie. Ek wil net noem, skakel asseblief maandagoggend in op Groot Plaas om 5:30. Want dan gesels ek met Dr. Dirk Troskie van die Wes-Kaapse Departement van Landbou oor klimaatsverandering. So dit sal nogal 'n interessante gesprek wees wat hierby aansluit. Maar dit sluit ook aan, ek sien nou, die wynbedryf wil kopseer kry oor klimaat. So dit is ook nou 'n lekker artikel. Wat nou ek sê, behalwe die finansiële houwe wat hulle gevat het, is die klimaatsverandering ook nog gedruk op hulle. Maar ek hou daarvan dat hulle sê die wynbedryf wil kopseer kry, dis hoog tyd dat julle ook voel, hoe voel die kopseer wat julle vir ons gee? En weet, so sin. Maar dit is baie belangrik, jy weet Elsa, want ek dink voedselsekerheid kan ook later in gedrang kom met klimaatsverandering en aardverwarming. En mense moet dit ook maar gou besef, jy definitief, weet, dat dit 'n groot probleem is. Belangrike gesprek. Gert, so van Boris na Biden en Macron. Ja, die Amerikaners en die Franse is nog steeds nie lekker met mekaar nie, nadat Amerika daar ingegryp het, Frankryk sou ek dink duikbote aan Australië verkoop het, hier by die 90 miljard dollar sou dit werd gewees het, alles en alles saam. En toe Amerika nou op die nippertjie het Australië van mening verander en hy gaan nou die duikbote by Amerika kry. Baie mense sê dis beter, want dit is kernaangedrewe duikbote en dit sal baie beter wees as die duikbote wat Frankryk sou gelewer het, maar dis 'n klap in Frankryk se gesig uiteraard. Jy weet, dit het ook baie vrae weer oor Joe Biden laat ontstaan en daar was selfs vandag 'n berig by ons wat gesê het, is daar regtig so groot verskil tussen Biden en Trump? Hy tree maar nog steeds soos Amerika wat buitelandse beleid betref, tree hy maar nog steeds soos 'n boelie op. Ek dink natuurlik dis daar's 'n darme klein verbetering sedert hy oorgeneem het. Baie Amerikaners sal ook so dink, jy weet, maar Amerika het nogal taamlik baie probleme ook nou. Ek sien hy het probleme met die progressiewe vleuel in sy eie party wat bietjie ontevrede raak. En dit lyk nou vir my of die virus in Amerika al meer mense doodgemaak het as die griep in 1918. So dit is eintlik die ergste pandemie wat Amerika nog getref het. Ek sien die gemiddelde sterftes daar is nou 2000 per dag. Daar's 'n geweldige teen-enstofbeweging in Amerika wat baie bydra tot hulle probleme. Jy weet, maar ja, ek dink dit is nie maklik om Amerika se president nou te wees nie, want jy sit met daai erflating van Trump en sit jy met hierdie buitelandse onsekerhede en jy sit nou met die virus wat amok maak daar. Ja, en is twee lande wat ou dink is gatgabas. En nou besef jy nog steeds hoe kompleks is hierdie politiek. Ja, dis baie kompleks, jy weet, want elkeen wil 'n invloed hê in 'n sekere deel van die wêreld en hierdie hele duikboot idee is ook om nou China teen te werk daar in die Stille Oseaan gebied, as ek nou my oseane reg het, maar jy weet, dit is ja, en dit is hierdie geopolitieke speletjies wat gespeel word. Maar jy weet, en dis interessant, jy weet, as mense nou kyk, Macron wat sukkel, Macron, Biden, ek weet, wie is die leier van die sogenaamde vrye wêreld deesdae met Angela Merkel, wat een van die dae aftree. Sy was 'n baie sterk leier. Na wie kyk ons? Ja. Kyk 'n mens na Macron, kyk jy na Boris, kyk jy na Biden? Ja. Dis 'n moeilike een. En dit gaan ook interessant wees om daai internasionale verrigtinge hierdie naweek dop te hou na aanleiding van Merkel wat nou uittreë. Ja, dit is net ongelooflik eintlik wat hoe lank sy daar was. Die mense het al so gewoond geraak aan haar. En daai nalatenskap, ek stem saam met jou. En wie haar gaan opvolg, dit gaan net so moeilik wees vir daai persoon, nee, want jy het nou baie baie groot skoene om te vul. Ja, verseker. Margaret. Gert, om aan te sluit by Erfenisdag. Kyk ons na 'n storie van City Press. Ja, dis nou van Derek Hannekom wat gesê het ons moet werk aan 'n erfenis, ons moet 'n erfenis en nalatings hê vir die nageslag van nie rassigheid, nie geweld nie en teen korrupsie wat natuurlik baie belangrik is, ons het met korrupsie begin. Jy weet maar dit laat mense 'n bietjie dink oor Erfenisdag. Jy weet wat is Erfenisdag regtig? Is dit nou maar om te braai, jy weet, maar ken ons mekaar regtig? Ken ons mekaar se erfenis? Jy weet ons ken dalk nie eens ons mede sogenaamde volksgenote in die Kaap nie wat braaibroodjies maak en ons maak pap, jy weet, en so verskil ons van mekaar, dan praat ek nie eens van, jy weet, die verskillende groepe in Suid-Afrika nie. Gaan kyk ons na mekaar se erfenis. Was jy al by die apartheidsmuseum? Jy weet, hoekom breek mense beelde af? Hoekom steel mense koperplate op standbeelde? Hoekom bewaar ons nie ons erfenis nie? Hoekom respekteer ons nie ander se erfenis nie? Hoekom probeer ons nie deel word van ander se erfenis nie? Dis miskien eintlik 'n bietjie meer as net braai, maar nou dink ons die hele tyd maar aan braai, jy weet. Maar dis 'n moeilike ene, dis 'n moeilike ene hier, jy weet, en dan kyk 'n mens hier, het jy nou Erfenisdag, daar's groot probleme by die Robben Island Museum, die Lilies Leaf Museum het toegemaak, jy weet. Dit wys ook vir jou, het die regering werklik erns met ons Dis Robben Island is al in 'n toestand al vir jare. Ja, dis al vir jare. Daar het nou ook 'n nuwe boek uitgekom oor die hele geskiedenis uitspel van die museum, jy weet. En dis so 'n belangrike museum eintlik, veral as ons nou weer buitelandse toerisme het, wat mense dikwels nie besef nie, wil besef dalk nie, jy moet jou erfenis gebruik jou erfenis. En ek net so ek sê altyd vir motivering, jy moet altyd verstaan, net so erg as wat jy oor jou kultuur en waar jy vandaan kom voel, voel die ander ou. Ja. En dan dit maak dit baie maklik as jy uit respek uit
uit daai benadering kom om te besef. Ja, ja. Hy voel net so belangrik weet in sy kultuur as jy. Ja. En dan maak dit baie maklik eintlik. Ja. Ja, en 'n mens kan daarom ook net noem, ek meen daar is 'n mens is dankbaar vir mense wat wel hulle self op so 'n manier verryk en wel ander kulture probeer ontdek en te verstaan en dis meer. Gert, ek wil vinnig afsluit met die storie van CNN wat berig oor dinosourusse. Ja, as jy maar net 'n bietjie gekyk, hierdie slim mense wat na die bene kyk van die dinosourusse het agtergekom wat se siektes die dinosourusse gehad het. Ek is baie bly om te sien die Tyrannosaurus Rex het ook gout gekry van al die vleis wat hy geëet het. Haai. Ja. Op braaidag. Op braaidag moet die mens dit daarop noem, Jordy. En dan het ek, jy weet, daar's baie kankers wat by die dinosourusse voorgekom het wat mense deesdae het, wat dit is nogal baie interessant. En ek sien ook baie dinosourusse het met groot pyn gelewe, nie van die kleineres wat aangeval is deur die grootes en ek sien daar's bene gekry van 'n ou wat 'n boom het op sy rug geval en hy het nog met daai gebreekte rug rondgeloop, maar blykbaar kon hulle dit doen want hulle het 'n baie goeie immuunstelsel gehad. Mooi. Nou ja, dis baie interessant. Nou, ons gaan lees die res van daai berig of artikel daar. Gert, baie dankie vir jou tyd vanoggend en indien jy later gaan braai, moet jy dit ook geniet. Baie dankie Elsa en ek hoop julle kan dalk ook 'n tydjie afknyp vir 'n braai. Baie dankie. Dit was Gert van der Westhuizen van Netwerk 24. Kom ons gaan groei.